Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons eerste kwartaal vir 2024, na die boek van die Psalms. En hierdie weekse les is les 6, en ons kyk na Ek gryp nou in. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 12 vers 6, dit lees. Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Ek lees weer, dis Psalm 12 vers 6. Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges, sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot voorreg en eer wat ons het om weer die woord te open en daaruit te leer. Dankie Heer vir die voorreg om dit met ander te deel. Seën ons asseblief nou in u woord en skryf het op ons hart. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 6 Februarie. Hoe lank sal julle onregverdig oordeel? Ek wil vir ons lees Psalm 72 vers 1 tot 7 en vers 12 tot 14. Dit lees. Van Salomo, o God, gee aan die koning u regte en u geregtigheid aan die seun van die koning. Laat hy u volk oordeel met geregtigheid en u elendiges met reg. Die berge sal vrede dra vir die volk en die heuwels deur geregtigheid. Hy sal aan die elendiges van die volk reg verskaf, die kinders van die behoeftiges verlos en die verdrukker verbrysel. Hulle sal u vrees solank as die son skyn. En solank as die maan daar is, van geslag tot geslag, hy sal neerdal soos reën op die grasveld, soos buie, 'n swaar reën op die aarde. In sy dae sal die regverdige bloei en volheid van vrede, totdat die maan nie meer is nie. En dan vers 12 tot vers 14, want hy sal die behoeftige red, wat daar roep om hulp, en die elendige, en wie geen helper het nie. Hy sal hom ontferm oor die arme en die behoeftige, en die siele van die behoeftiges sal hy red. Hy sal hulle siel verlos van verdrukking en geweld, en hulle bloed sal kosbaar wees in sy oë. Nou, God het die leiers van die volk aangestel om reg en geregtigheid in Israel te handhaaf, en hulle moes hulle gesag in ooreenstemming met God se wil uitoefen. Hulle moes vrede en reg en geregtigheid gehandhaaf het. En dan ook was hulle verantwoordelik vir die versorging van die agtergeblewenes. Slegs dan sou die land en al sy mense floreer. Dit is deur getrouheid aan God dat die koningse regering vas staan, nie deur die mag van die mens nie. Die les vra ons om kyk na Psalm 82. Dit vra wat gebeur wanneer die reg verijdel word en die leiers die mense wat hulle veronderstel is om te beskerm, onderdruk? Kom ons kyk Psalm 82, 'n Psalm van Asaf. God staan in die vergadering van die gode, hy hou gerig te midde van die gode. Hoe lank sal julle onregverdig oordeel en partydig wees vir die goddelose mense? Sela. Doen reg aan die swakke en die wees, gee aan die elendige en die arme sy reg. Red die swakke en die behoeftige, bevry hulle uit die hand van die goddelose mense. Hulle weet nie en verstaan nie, hulle loop rond in duisternis, al die fondamente van die aarde wankel. Ek self het gesê, julle is gode, en julle is almal seuns van die Allerhoogste. Nogtans sal julle sterwe soos mense, en soos een van die vorste sal julle val. Staan op, o God, oordeel die aarde, want u het erfbesit van al die nasies. Hier in Psalm 82 spreek God sy oordele oor Israel se korrupte regters uit. Nou hier word die woord gode gebruik in verse 1 en vers 6. En kom ons kyk gou vinnig daarna. Hier verwys dit nie na die heidense gode of na engele nie. Maar dit verwys na Israëlse leiers as gode. Onthou toe Jesus
in Johannes 10 vers 33 tot 35 gepraat het met die fariseers, het hy juist Psalm 82 aangehaal. Hierso waar hy sê, van vers 33 af van Johannes 10, die Jode antwoord om en sê, dit is niet oor goeie werk dat ons is stenig nie, maar oor Gods lastering, omdat u, wat de mens is, jezelf God maak. Jezus antwoord hulle, is daar nie en julle wet geskrywe. Ek het gesê, julle is gode nie. As het hulle gode noem, tot wie die woord van God gekom het, en die skrif nie gebreek kan word nie. So hierso waar Jezus hierdie aangehaal het, ek het gesê, julle is, het ek gesê, julle is gode nie. Dit is dan een directe aanhaling van Psalm 82. So dit verwijst naar die leiers. God ondervra hierdie seens van die Almachtige, of Allerhoogste, om te bepalen of hulle rechtvaardig oordeel het. Daarna kom die straf, omdat die volksrechters hulle aan ongerechtigheid skuldig gemaakt het. Die leiers tas in die duisternis rond, sonder enige kennis of inzicht, as ons gekyk het nou na vers 5, van Psalm 82. Waarom gebeur dit? Want hulle het Godse wet, die enigste lig wat in staat is om hulle skrede te rig, in die wind geslaan. Romeine 13 vers 1 sê vir ons, laat elke mens om onderwerp aan die magte wat oor hom gestel is, want daar is geen mag behalwe van God nie, en die wat daar is, is deur God ingestel. So, die leiers wat daar is, soos wat Daniel ook sê, dit is God wat die konings aanstel en die konings afhaal. Nou die wereldgeschiedenis en die teenswoordige orde toon ongelukkig dat hierdie menselijke leiers al te dikwels misbruik van hulle Godgegewe ambt gemaak het. In Psalm 82 skeer God echter gek met hierdie leiers. En hulle wat hulle self beskou as gode en bo andere, hulle het in werkelijkheid afvallig geword. Hierdie groot eer om gesag te hê en hierdie voorreg te hê om as seuns van die Allerhoogste genoemd te word, hulle is het nie werd nie, want die Here verwerp hulle hierso as goddelose leiers. Hy herinner hulle daaraan dat hulle doodgewone mense is, sterflik, en onderhewig aan dieselfde sedewette as die res. Niemand is bo kan die wet van God verhewe nie. God gaan die ganse mensdom oordeel. Sy kinders sal self ook rekenskap voor God moet gee. Beide leiers en leke behoort die voorbeeld van die regter God te volg en al hierna mals hoop in hom te stel. Gedagte om oor na te dink, watter gesag het jy oor andere? Hoe blik en regverdig is jy in die uitoefening van daardie gesag? Slaan ag op jou optrede. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. En Heer, dit wat ons vandag hier geleer het, mag U dit op ons harte skryf. Dat ons nie sal vergeet van die mense om ons nie. Heer, dat ons nie die mense sal onderdruk nie, maar dat ons reg en geregtigheid sal geskied in die poste waarin U ons geplaas het, die verantwoordelikhede wat U in ons hande gesit het. Jy moet sê, Heer, dat ons die kinders nie sal slaan nie, maar sal voed. Dat ons die mense rondom ons met geregtigheid en regverdigheid sal oordeel. Jy moet sê, Heer, die oordeel is gevul met liefde. Met die liefde wat geopenbaar is op die kruis. Help ons, Heer, asseblief, om daar die liefde ook uit te leef. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.